Hi, ek is Jacques-Marie van die Herald en vandag het ons Throwback Thursday. Ek is hier by Andre Rousseau wat in die 30 Januarie 1987 uitgawe verskyn Rousseau. het. Ek het destyds by Randmark betrokke gewees omdat ek burgemeester was van die dorp en alle sportklubs het my feitelik uitgenooi om na hulle prysuitdelings te kom en die betrokke dag hierso wat in die boek opgeneem is, was dit by die prysuitdeling, was ek eregas gewees by die prysuitdeling by Randmark en die pryse is daar uitgedeel. Ek was op 'n later stadium ook burgemeester gewees. Eintlik vir 2 termyne was ek burgemeester gewees in Randfontein. En my eintlike sport was gewees duiwevlieg. Ek was baie lief vir duiwe gewees en ek het, as ek nou reg onthou, baie na 36 jaar het ek duiwe gevlieg. En dit het redelik goed gegaan met die duiwevlieg. Ek was kampioen, 2 keer kampioen van die Unie. Die Unie strek van Fochville, Carltonville, Western Area, Randfontein, Krugersdorp en Roodepoort.